Ja, sê goeiemôre, goeiemôre. Ek wil ietsiekie noem wat baie belangrik is. Ons gee aan ander mense doen Bybels uit vir jare al oor die wêreld heen. En ek ervaar net daar as iemand 'n Bybel kry, want almal word nie in Christelike lande groot of in Christelike huise nie. Nou kry hy so 'n Bybel. En hier is astronomiese hoeveelheid blaaie in. Voorin is daar nie 'n indeks wat sê hoe om Jesus Christus aan te neem nie. So nou, waar gaan hierdie ou nou soek om daai riglyne te kry? Dit is hoekom ons daai blaadjie uitgegee het of deel wat handel oor die bevrydingsgebed en riglyne gee om Jesus Christus aan te neem. Dis baie belangrik dat ons vir mense riglyne gee. Ek het al vir die Bybeldrukmaatskappye geskryf en 'n voorbeeld van ons ingestuur en gesê hulle kan dit aanpas. Maar dit is belangrik, daar gaan miljoene Bybels uit. Maar onthou nou net een ding, vir die leek is hierdie 'n astronomiese klomp inligting wat hy moet deurwerk voordat hy kan uitvind hy moet Jesus Christus aanneem as saligmaker. En hy weet nie eens waarvoor om te soek nie.